Malin. Was Malin? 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 Here kom seën ons verder. Here kom behoed ons bewaar ons. Here kom behoed ons bewaar hierdie karre wat hom tot hierdie baan gaan. Here kom plaas die hand op hulle. Kom plaas die hand op die drywers. Dat hulle nie onverskillig sal wees nie. Here kom wees met hierdie gemeenskap. Kom wees met hierdie toeskouers. Here dit is mekaar respek en dit is mekaar sal eer. In die naam van Jesus. Dankie. Amen. Thank you.